Goeiemôre Gratens. Vandag gaan ons kyk na funksies. Ons het nou die laaste keer wat ons na die funksies gekyk het, het ons gaan kyk hoe teken ons die reguitlyn funksie. Vandag gaan ons dan nou kyk hoe bepaal ons die vergelyking van die reguitlyn funksie. Nou die bepaling van die vergelyking van die reguitlyn is nie nuwe werk nie. Ons het dit reeds gedoen in analitiese meetkunde. So ons doen eintlik net hersiening vandag van hoe ons dan nou die vergelyking van 'n lyn gaan bepaal. Nou voorbeeld 1 sê ons moet die vergelyking van die reguitlyn deur die punte -2, -1 en 1, 2 bepaal. Nou om 'n vergelyking te bepaal, het jy twee goed nodig. Jy het die gradiënt van die lyn nodig wat jy kan kry as jy twee punte op die lyn het en dan het jy een punt op die lyn nodig en ons het twee punte. So ons kan baie maklik dan nou hierdie vergelyking gaan bepaal deur die gradiënt eers te bereken. Nou jy gaan self besluit watter een van hierdie twee punte jy x1 of x2 wil maak. So ek gaan sê hierdie is x1 en y1 en daai een is x2 en y2. Dan skryf ek my gradiënt formule neer wat ons by analities geleer het, y2 min y1 op x2 min x1. Ek vervang dan in y2 se plek vir 2 en in y1 se plek -1. En onder die lyn vervang ons dan in x2 se plek die 1 en in x1 se plek die -2. As ek dit nou bereken, kry ek dan 'n minus maal 'n minus is 'n plus, so 2 plus 1 is dan 3 en onder die lyn kry ons 1 minus minus 2 is ook 'n plus 2, so dit gee ook vir my 3 en 3 gedeel deur 3 is dan 'n gradiënt van 1. Nou het ek my gradiënt, nou kan ek my vergelyking neerskryf. Skryf die vergelyking neer, jy kan of daardie vergelyking gebruik of y is mx plus c. Dan vervang ek my m wat 1 is binne in m se plek in en dan kies ek een van hierdie twee punte om binne in x1 en y1 se plek te stel. Ek gaan sommer vir 1 en 2 instel. So in die y1 se plek sit ek aan vir 2 en in x1 se plek vervang ek 1 in. M word vervang met 1. Nou lyk my vergelyking so. Nou maal ek my 1 in, ek kry x min 1 en ek vat my min 2 oor en tel hom daarby. Min 1 plus 2 gee my plus 1 en daarom is my vergelyking van my lyn y is gelyk aan x plus 1. Voorbeeld 2. Bepaal die waardeversameling en definisieversameling in elk van die volgende gevalle. Nou moet ons net eers weer onthou wat is 'n waardeversameling? Dit is wanneer jy al die y-waardes neerskryf. Die definisieversameling is al die x-waardes van die vergelyking. Wat is die waardeversameling van die funksie f is gelyk aan 3 vir die definisieversameling x se element -2 tot 4? Hierdie beteken x trek van -2 tot by 4, so alle waardes tussen -2 en 4 is op hierdie grafiek en ek soek dan nou die y-waardes wat met hierdie definisieversameling ooreenstem. Nou wanneer ek 'n waardeversameling wil bereken, moet ek die y bereken. Met ander woorde, ek moet f van x gaan uitwerk. Dit beteken ek moet die x-waarde waar my definisieversameling begin in die x se plek vervang. Maar omdat daar geen x aan hierdie kant van die vergelyking is nie, is daar nie 'n plek om die x in te vervang nie. So of ek net daar 'n -2 skryf of 'n 6 of 'n 9, my antwoord gaan die heeltyd 3 bly. En daarom verander die waardeversameling nie. Hy bly die heeltyd 3. En dit is hoekom ek dan kan sê my waardeversameling is y is gelyk aan 3. Wat is die waardeversameling van die funksie vir die definisieversameling x se element van -2 tot by 3? Dit beteken my definisieversameling begin by -2 en dit stop by 3. Hierdie blokhakkie wat hier staan beteken dis 'n ingeslote punt. Met ander woorde -2 is deel van my versameling. As -2 ingesluit is, beteken dit die y-waarde waar ek -2 gaan instel, gaan ook ingesluit wees. So ek gaan nou eers vir y bereken deur -2 in die x se plek in te stel, maar hier is nou 'n x aan die kant, so ek moet -2 op hierdie kant instel. So ek gaan nou skryf 2 maal -2 min 3. En dan gaan ek dieselfde doen vir 3. Ek gaan ook 3 in die x se plek instel, so 2 maal 3 minus 3. So kom ons kyk hoe lyk dit. As ek die -2 dan nou in die x se plek instel, gaan ons sê 2 maal -2 min 3. Hierdie gee vir my -4 min 3 en dis -7. So as x -2 is, is my y-waarde -7. Beide waardes is dan ingesluit.
As jy kyk na 3 en jy vervang dit daar in die x-se plek, kry jy 2 maal 3 is 6, minus 3 en dis gelijk aan 3. En hier was my 3 van my x ook ingesluit, daarom sal die 3 van die y ook ingesluit wees. Nou dit beteken, jy kan het op 2 maniere skrywe. Jy kan of dit gaan skryf in die intervalnotasie, hierdie word intervalnotasie genoem, of jy kan dit skrywe in versameling keerder notasie, waar jy net 'n kleiner gelykanteken gebruik. As het 'n blokhakkie is dit altyd kleiner gelykantekens, want dis ingesluit, so dit kan ook gelyk aan die waarde wees. As het agter 'n ronde hakkie is, gaan het net 'n kleiner as teken wees. Goed, so kom ons kyk. Ons gaan dan sê, ons begin met min 7, want dit is my kleinste y waarde, en hy is ingesluit. So y is groter of gelyk aan min 7, maar hy is kleiner of gelyk aan 3. En dan sit ek altyd by, y is 'n element van die reële getalle. Of jy kan dit in intervalnotasie skryf, dan beteken dit ons begin by die kleinste getal altyd eerste, min 7, en ons stop by 3, en albei waardes was ingesluit, so blokhakkies vir elkeen van daardie waardes, en dis dan my waardeversameling. Om die definisieversameling te bepaal van die funksie, beteken dit ons moet nou die x-waarde kry, en nou word jou y-waardes vir jou gegee. So in f van x se plek gaan ek my y waarde in vervang. My eerste y waarde is min 7. So ek gaan daar 'n min 7 instel en ek gaan my x waarde bereken. Onthou die min 7 het 'n blokhakkie, dit beteken hierdie x waarde of y waarde is ingesluit en daarom sal die x waarde wat jy nou uitwerk ook 'n ingeslote waarde wees. Die min 1 gaan ek daai kant bytel, dan kry ons minus 6 is gelyk aan 2x. Dan gaan ek met die 2 deel en daarom kry ek x is gelyk aan minus 3. Dan gaan ek ook uitwerk wat is my y waarde, my x waarde as my y waarde 3 is. So in die y se plek vervang ek nou vir 3 in. Dan gaan ek weer my min 1 aan die kant vat en om daar by tel. So ons kry dan 4 is gelyk aan 2x. Ek deel met 2 en ek kry my x waarde is gelyk aan 2. Dit wil sê, as y min 7 is, is my x min 3, beide waardes ingesluit. As x agter, of as y 3 is, dan is x 2, maar die 3 was uitgesluit, daarom sal my 2 ook uitgesluit wees. Onthou ons begin by die kleinste waarde eerst en dan die grootste waarde. So in die versameling keerde notasie gaan ek sê min 3, kleiner of gelyk aan, aangesien dit ingesluit is, en dan kleiner as 2. Want dis 'n ronde hakkie, so daarom 'n kleiner as teken en nee is gelyk aan nie. So as daar 'n blokhakkie is, sit ons 'n kleiner of gelyk aan. As daar 'n ronde hakkie is by die getal, net kleiner as. En ons sit by x se element van die reële getalle. As ek dit in die intervalnotasie skryf, gaan ek sê x is 'n element van, begin by min 3, min 3 is die maatjie van min 7, so hy is ingesluit. En dan 3 se maatjie is 2 en as ek hom dan gaan skryf het hy 'n ronde hakkie. En dit is dan my intervalnotasie vir die definisieversameling. Wat gaan die definisieversameling van die funksie wees vir y element min 1 tot 11? Kom ons vervang eers ons y waarde met min 1 in. Die 2 gaan ek dan aftrek aan daai kant, dan kry ons min 3 is gelyk aan min 3x. En dan deel ons met die minus 3 om vir x alleen te kry, so min 3 gedeeld in min 3 is 1. Let mooi op, die min 1 is uitgesluit, so my 1 sal ook uitgesluit wees. Nou vervang ek my 11 in, so ek vat vir 11 sit om daar in y se plek en ons werk uit. 2 gaan aftrek aan daai kant, dan gaan ek 9 kry, is gelyk aan min 3x. Dan deel ek met hierdie min 3 om vir x te kry, so x is dan gelyk aan min 3. En dan gaan ek sê, maar nou is 11 ingesluit, so min 3 moet ook ingesluit wees. Kyk agter mooi, die min 3 gaan nou eerste staan, want dis my kleinste waarde en 1 staan tweede. So ek gaan begin met min 3 en dan kyk ek, 11 is die maatjie van min 3, hy is ingesluit, so daarom is dit kleiner of gelyk aan x. En dan 1 is weer uitgesluit, so dis net kleiner as 1. En dan dieselfde met my intervalnotasie, min 3 is die maatjie van 11, so hy kry die blokhakkie, en 1 is die maatjie van min 1, so hy kry die ronde hakkie. By die volgende gaan hulle vir my 'n grafiek gee, en ek moet dan gaan kyk wat die definisie en waardeversameling van die grafiek is, en ons gaan ook die vergelyking van elke grafiek neerskryf. So in die eerste plek gaan ons vir AB beskou.
Nou, wanneer ek wil gaan kyk wat my definisieversameling is, beteken dit ek moet al die x-waardes aflees wat op AB voorkom. Dit beteken ek gaan my lineaal neersit vertikaal op my grafiek en daar waar A begin, my grafiek begin by A, gaan ek die x-waarde aflees. My x-waarde daar is min 2. Nou gaan ek hierdie lyn van my oor die grafiek beweeg, totdat hy by die eindpunt van die lyn kom wat by B is, en dan gaan ek vir B aflees, en die x-waarde daar is dan 1. So ek beweeg my lyn, en daar stop hy by 1. So ons begin by min 2 en stop by 1. Daarom is die definisieversameling van hierdie grafiek min 2, en kyk mooi, dit is 'n ingekleurde kolletjie. As dit 'n ingekleurde kolletjie is, is dit kleiner of gelyk aan, en dis x-waardes waarmee ons werk. Ons stop dan daar by 1, maar dit is 'n oop kringetjie. As dit 'n oop kringetjie is, beteken dit uitgesluit, so kleiner as 1. X element R, of jy kan dit weer skryf in die intervalnotasie, min 2 met 'n blokhakkie en 1 met 'n ronde hakkie. So ingekleurde kolletjie ingesluit, blokhakkie of kleiner gelyk aan. En dan as dit 'n oop kringetjie is, 'n ronde hakkie of net 'n kleiner as teken. Kom ons kyk hoe lyk die waardeversameling. Ek sit my lyn neer, nou horisontaal op die grafiek waar die grafiek begin. Hy begin by A, ek lees die y-waarde by A af, dis min 3. Ek beweeg nou my lyn horisontaal tot aan die einde van die lyn. So daar beweeg ek om en hy stop by B, is my laaste punt en dis by 3 op die y-as. So min 3 is my beginpunt en plus 3 is my eindpunt op die y-as. En daarom is my waardeversameling min 3 kleiner of gelyk aan y, kleiner as 3, want weer eens, daai punt ingesluit, so kleiner gelyk aan, daai en uitgesluit, so net kleiner as. En daarom kan ons sê y is 'n element van min 3 met 'n blokhakkie of 3 met 'n ronde hakkie. Jy moet een van die twee notasies kies en dit gebruik. Jy kan enig een gebruik, albei is reg. Die vergelyking van die lyn kry ek dan deur my punt A se koördinaat neer te skryf en punt B se koördinaat neer te skryf. En dan gaan ons nou weer hierdie twee punte instel om eers die gradiënt van die lyn te kry. So ek vervang 3 min min 3 in en dan 1 min min 2. En dan as ek sê minus minus 3, dan word dit 'n plus 3. En 1 minus minus 2 word 'n plus 2. 6 gedeel deur 3 is dan 2, so my gradiënt vir hierdie lyn is 2. Skryf die vergelyking van die lyn neer. Nou vervang ek vir x1 en y1 in, so x1 is 1 en y1 is 3 en ek vervang 2 in. Onthou jy mag ook daai punt in vervang in jou vergelyking, dis ook reg. So ek het dan y min 3 is 2 maal x min 1, ek maal my 2 in, dan kry ek 2x minus 2. My min 3 tel ek by aan daai kant, hy word 'n plus 3. En my vergelyking is y is gelyk aan 2x plus 1. Kom ons kyk na ons lyn wanneer ons na CD kyk en ons doen presies dieselfde vir hom. Om die definisieversameling te bepaal, sit ek my lyn neer en ek op vertikaal my lineaal neer en ek beweeg oor my lyn tot by die eindpunt. So hy begin by min 3 en hy stop by 2. En daarom kan ek skryf, my definisieversameling is min 3 kleiner gelyk aan x kleiner gelyk aan 2. C is ingesluit en D is ook ingesluit, want hulle het al twee ingekleurde kolletjies. Of ek kan sê, x is 'n element van min 3, 2 met blokhakkies. My waardeversameling, sit my lyn neer, die y-waarde is hierso 0, beweeg my lyn tot by die einde, en daar is my eindpunt, en daar is my y-waarde gelyk aan 3. So hy strek van 0 tot by 3 op die y-as. Daarom kan ek sê die waardeversameling 0 kleiner gelyk aan y kleiner gelyk aan 3 en ek kry y is 'n element van 0 tot by 3 met blokhakkies. Dan skryf ek my punte neer. C is met ander woorde die punt min 3, 3 en D is die punt 2, 0. Kry my gradiënt deur weer my twee punte net in te stel in die gradiënt formule. Stel in 0 min 3 2 min min 3 is 'n plus 3, so ons gaan 2 plus 5 kry. Of jy kan anders omstel, 3 min 0 min 3 min 2. So ek het 3 op minus 5. Nou gaan ek my reguit lyn vergelyking weer neerskrywe en nou vervang ek of daai punt in die y1 en x1 se plek in. Ek het vir 2 0 ingestel, so ek gaan hê y minus 0 is gelyk aan my gradiënt min 3 op 5. En dan x minus 2.
Maal uit, min 3 op 5 maal x is min 3 op 5 x. Als ik die minus met die minus maal is het een plus. En 3 op 5 maal 2 geeft mij 6 op 5. En die 0 gaan net wegval. Die laatste lijn waarvan ons dan nou wil gaan kijken wat die definitie en waardeverzameling is, in die lijn EF. E is een uitgesloten punt en F is ingesluit. So ons kyk eers wat is ons x-waarde hier so by E. Dit is gelijk aan min 1. Beweeg my lineaal tot aan die einde van die lijn. Daar is my x 4. So hy strek van min 1 tot 4. Min 1 uitgesluit, 4 ingesluit. So min 1 kleiner as x, kleiner of gelijk aan 4. Of ons sê, x is element, min 1 met een ronde hakkie, 4 met een blok hakkie. Waardeverzameling begin bij min 4, uitgesluit. Beweeg oor die grafiek tot boe, daar is hy by 1. So my y-waarde strek van min 4 tot daar by 1. So min 4 is een uitgesloten punt, so min 4 kleiner as y, kleiner of gelijk aan 1, want f is ingesluit. En dan y element van min 4 met een ronde hakkie, 1 met een blok hakkie. Skryf die punt is een koordinate weer neer, E is een koordinate is min 1, min 4, en F is een koordinate is 4, 1. Bepaal die vergelijking, so ons gaan eerst weer die gradient kry, vervang in, 1, min, min 4, word een plus 4, 4, min, min 1, word een plus 1. So ek kry met ander woorde, 5 op 5, en dis gelijk aan 1. Nou gaan ek die vergelijking van my lijn neerskryf, I min 1 is m mal x min x1. Nou vervang ik die m gelijk aan 1 in die m's plek in. En in x1 en y1's plek gaan ik sommer weer vir 4 en 1 instel. So ons gaan hê I min 1 is gelijk aan 1 mal x min 4. Maal die 1 in, so dit bly net x min 4. En hierdie minus 1 gaan ek aan die kant toe vat en om daar by tel by die min 4. Min 4 plus 1 word dan min 3. So die vergelijking van my lijn is, y is gelijk aan x min 3. Wat van die volgende grafieke is, funksies of nie? Nou, wanneer ek wil kyk of een grafiek een funksie is, gebruik ek die vertikale lijntoets. Dit beteken ek sit myself een vertikale lijn of sit my lineaal vertikaal hier neer en dan beweeg ek oor die grafiek om te kyk hoeveel keer sny my vertikale lijn die spesifieke grafiek van my. As hy hom slegs op een plek sny, dan is dit een funksie. As hy hom op meer as een plek sny, is dit nie een funksie nie. So kom ons kyk na ons eerste grafiek. Ek gaan eers na F kyk. Dit is die parabool, daai een wat daar loop. Daar so is my parabool. En ek gaan kyk as ek nou 'n vertikale lijn neersit en ek beweeg hom oor die parabool of het 'n funksie is of nie. Daar is my vertikale lijn, ek beweeg hom. Hy sny ooral my parabool, net op een plek. Daar is nêrens 'n snypunt van meer as een plek nie. So daarom gaan ons sê F is 'n funksie. Kom ons kyk wat gebeur wanneer ons gaan kyk na die grafiek, wanneer ek kyk na die reguit lijn. As ek die reguit lijn beskou en ek gaan die lijn van my beweeg, gaan hy ook net op een plek sny die heel tyd. En hy sny hom dan daar die heel tyd een plek, so gee is ook 'n funksie. As ek dan kyk na my vergelijking van die sirkel en ek beweeg my reguit lijn oor, dan sal ek sien as ek bijvoorbeeld my reguit lijn daar beweeg, is daar twee snypunte, daar en daar. En daarom gaan die sirkel nie 'n funksie wees nie, want jou reguit lijn gaan oral ter hierdie vergelijking op twee plekke sny. En dan die laaste een waarna ek moet kyk is K. As ek my reguit lijn beweeg, dan gaan ek hier op K 'n plek kry, en as ek die lijn op K sit of my lineaal op K sit, dan sny hy vir K op miljoene plekke. En daarom is dit nie 'n funksie nie, want hy gaan nie vir K net op een plek sny nie, hy sny hom op miljoene plekke. So my finale antwoord is dan, dat F 'n funksie gaan wees, G gaan 'n funksie wees, H gaan nie 'n funksie wees nie, en K gaan ook nie 'n funksie wees nie. Jy kan dan nou die volgende oefening doen, wat op oefening 7.4 is in jou handboek, en jy doen daar vir my nummer 1 tot nummer 4. So, oefening 7.4 in jou handboek, en jy doen dit in jou algebra skrif, hierdie oefening van jou, in die algebra skrif,
Ek sê weer watter oefening, dis oefening 7.4, dis op bladsy 148. En jy doen vir my nommer 1 tot 4 van daardie oefening.